Ok, kom ons maar. Die eerste ene het hulle gevra die omvang. Is die grootste een minus die kleinste een, dit gee vir my 100. Het julle dit reg gekry? Nee, mooi. Die modus, die een wat die meeste voorkom, ek wil net gou weer dit sê. Weet ek het dit vir julle gesê, maar ek sê dit net weer. Jy kan geen modus kry nie. Jy kan een modus kry en jy kan twee modusse kry. Jy kan nie meer as twee modusse kry nie. As daar 3 getalle is wat almal meer as die res voorkom, maak dit nie saak nie. Daar's klaar nie net 1 of 2 wat uitstaan nie. So 'n maksimum 2 modusse wat jy kan hê. As daar 3 getalle is wat meer as 1 keer of die meeste voorkom, al is hulle eweveel kere wat hulle voorkom, is dit nog steeds geen modus nie. OK. Byvoorbeeld 1 is daar 2 getalle, 2 getalle en 3 2 getalle, dan is daar geen modus. Maar as dit net hierdie 2 is, dan sê jy skryf jy net 2. Dan jy 2 modusse, nommer 1 en nommer 2. OK, die mediaan, ek het die posisieformule gebruik, so ek weet hierso 27 deelnemers, so sê ek 27 plus 1 is 28, en dit gee vir my die 14de getal, wat die mediaan is, en dan tel jy nou net 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14de getal is 93. Nou, as die 14de getal die middelste getal is daar 13 getalle links van hom en 13 getalle regs van hom. So ek het weer die mediaan posisie formule gebruik. So ek 13 plus 1 is 14 gedeel deur 2, toe sê dit die 7de getal gaan dan jou Q1 wees. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 is 82 en ook die 7de getal aan die ander kant van die data. So na 93. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, dis 127 en dis hoe ek daai twee antwoorde gekry het. Nou hulle het actually glad nie vir jou gevra vir Q1 en Q2 nie. Ag, vir Q1 en Q3 nie. Hulle het net vir jou gevra vir die interkwartiel omvang. Maar as jy nie weet dat die interkwartiel omvang beteken jy moet eintlik Q1 en Q3 bereken nie, dan gaan jy hom obviously verkeerd kry. So hulle vra nie noodwendig dit wat jy moet doen nie. Jy moet net weet jy moet dit doen. So dan minus jy daai 2 en dan kry jy 45. Dan moes jy die mond- en snordiagram geteken het. Daarso het ek hom geteken. Het julle mooi reg gekom met dit? Kyk gou daarso. OK, almal reg met dit? Sharp. Volgende, bepaal die standaard afwyking. Moet ek dit weer op die sakrekenaar vir julle wys of het julle dit nou? Het julle dit? OK. Ek gaan dit nou, want ons gaan dit is in elke vraestel, so ek gaan dit nou doen, dan bære jy dit nou in jou brein. Ek maak jou sakrekenaar nou uit. Jy moet dit leer, Bian, dis jou grootste probleem. Jy is te blerry lui om te leer. OK. Weet jy wat is die heel eerste ding wat jy moet doen, Bian? Nee. Shift, clear, all. Dit is die eerste ding wat jy moet doen. Anders het jy dalk data wat daar geberg is wat vir jou moeilikheid gaan gee. Shift nommer 9 is gelyk aan. Hy was so sy baas. OK, is jy reg? OK. Nou moet jy besluit, Bian, soek jy 'n frekwensietabel, soek jy een dat daar 2 rye moet wees, 2 kolomme. Ja, nee, jy soek nie een nie, baie mooi. So, jy gaan nie die frekwensie aansit nie. Ek wil jou net wys, Bian, as jy die frekwensie wou aansit, dan gaan jy sê shift mode
Nee? Af tot by stat en dan vra hy frequency on of off en dan kies jy nou on. Maar ons wil hom nie aan hê nie. Shift kleur. Shift kleur. Okay. Het jy klaar gekleer? Alright. Dan gaan jy druk mode. En dan kies jy stat. En dan 1. En dan jy 'n kolommetjie. En dan gaan jy jou waardes inlees. So hier was baie waardes, so jy moet mooi seker maak. Maar onthou, as jy 'n foutjie maak, dan gaan jy net terug na hom toe en jy tik hom weer van voor af in of jy delete hom of wat ook al. En jy hoef dit nie in volgorde in te lees as hulle nie gesorteer was nie. Hy sal homself sorteer, hoor. Okay, so ons gaan insit 56 is gelyk aan 68 is gelyk aan 69 is gelyk aan 71 is gelyk aan 71 is gelyk aan 72 is gelyk aan 82 is gelyk aan 84 is gelyk aan 85 is gelyk aan 88 is gelyk aan 89 is gelyk aan 90 is gelyk aan 92 is gelyk aan 93 is gelyk aan 94 96 97 99 102 103 127 128 134 135 137 144 156 en daar moet 27 inlesings wees. Nou ek sou dit aanbeveel, Bian, as jy klaar dit ingelees het, dan begin jy bo en jy check of jy hulle reg ingelees. Dan moet 27 aflees. Ja. Gaan weer deur, gaan net op met jou kolommetjie, kom ek sal saam met jou deur dit gaan. Is jy by nommer 1? Ja. Okay. 56, 68, 69, 71, 71, 72, 82, 84, 85, 88, 89, 90, 92, 93, 94, 96, 97, 99, 102. Ja, Okay, maar dan gaan jy hom nou net aan die einde insit. Kom ons maak nou eers klaar en check net almal. Bian, check saam my verder. 103, 127, 128, 134, 135, 137, 144, 156. En as jy nou kan jy net weer druk. Jy sit hom nou net onderin. Na die laaste een. Het jy hom nou in? Okay, almal in. Dan druk jy all clear. Okay. Dan gaan jy met hierdie nommer 1 stat knoppie werk. Shift stat. Dan kies jy nommer 4. En dan moet jy nou besluit soek jy die gemiddeld of die standaardafwyking. Ons soek hierso die standaardafwyking, dis nommer 3. Is gelyk aan en dan kry jy 25,838 en dis afgerond na 25,84. Ek dink jy moet so R10 meer skoolfonds 'n maand betaal. Vir my. Okay, volgende ene. Okay, is almal nou reg met die standaardafwyking? Almal. Ek beloof jou, as jy hierdie goed vir 'n maand nie gaan doen nie en jy moet dit oor 'n maand weer doen, gaan jy nie weer doen nie. Okay. Gaan leer dit weer voordat jy eksamen laers kry. Vraag 1.7 sê hulle die persoon wat 127 kg weeg, beweer dat sy meer as 1 standaardafwyking bo die gemiddelde weeg. Stem jy saam met die persoon gebruik die berekeninge. Nou weer eens hierso, hulle vra jou 'n vraag, maar hulle sê nie eintlik vir jou wat om te doen nie. So jy moet weet wat dit beteken as jy meer as 1 standaardafwyking is. En dit beteken jy moet die gemiddeld hê en moet die standaardafwyking 1 keer bytel. Maar ons het nog nie die gemiddeld bereken nie. Hierso nie. Daar was nie 'n vraag van die gemiddeld nie. Maar jou data is ingelees. So jy kan net druk shift stat nommer 4 en nou kies jy die gemiddeld nommer 2. En dan gee hy vir jou die antwoord van 98,59. So
jy moes self geweet het jy met die gemiddeld gaan uitwerk met jou sakrekenaar en dan plus jy een standaardafwyking by en dan kry jy 124. Nou hierdie persoon sê sy wat 100 hy of sy wat 127 kg weeg is meer as een standaardafwyking meer as die gemiddeld. En dit is mos so. Ons stem saam met haar want 127 is meer as 124. Is julle reg? Ons aangaan. OK, vraag 2. Het hulle vir jou gesê skat die gemiddelde gewichtsverlies in gram van die deelnemers in die eerste 4 weke. Nou, ek sê dit weer, jy gaan nooit raai in wiskunde nie. Jy gaan nie 'n random skatting doen nie. Jy gaan dit nog steeds uitwerk, alhoewel hulle dit 'n skatting noem of skat noem, is omdat hierdie intervalle is, so jy het nie die spesifieke waardes nie. So jy gaan dit op 2 maniere doen. Luister wat ek vir jou sê, kyk hierso. Jy gaan die middelpunt van daai, weet julle hoe kry mens die middelpunt? Maar jy kan hom sommer sien, hè. Hy's 1250. Gaan jy vat en maal met 2 en dan kry jy antwoord. En dan gaan jy sê 1750 maal met 3 kry jy antwoord. 2250 maal met 3 kry jy antwoord. 2750 maal met 4 kry jy antwoord. 3250 maal met 5 kry jy antwoord. 3750 maal met 7 kry jy antwoord. 4250 maal met 2 kry jy antwoord en 4750 maal met 1 en dan die antwoord. Dan plus jy hulle almal bymekaar gedeel deur 27. Het julle dit so? OK. Of dis nou die laaste keer wat ek besaklik raai vir julle gemaak. Of jy druk. Wat doen jy eers te Bian? Shift clear nommer 3 almal baie mooi. Ek gaan hierdie in 'n frekwensietabel op my sakrekenaar inlees. So ek gaan my frekwensie aansit. Dis shift mode, druk af, kies nommer 3 en ek sit my frekwensie aan nommer 1. Dan sê ek mode, stat, nommer 1, dan het ek 'n tabel met 2 kolomme. Nou die eerste een se middelpunt was ons 1250, dan 1750, dan 2250, dan 2750, dan 3250, dan 3750, dan 4250 en dan 4750. Daar was 8 intervalle. En dan gaan jy na die frekwensie kolom toe en dis 2 en 3 en 3 en 4 en 5 en 7 en 2 en 1. En dan sê jy all clear, shift, stat, kies nommer 4 en sit die gemiddeld en dan kry jy 3009. En as jy hom gedoen het soos wat ek eers gesê het, sou jy presies dieselfde antwoord gekry. Verstaan almal dit? OK, dan moet jy die oogief geteken het. Weereens, as jy 'n histogram teken. As jy 'n histogram teken, sal jy die intervalle onder gesit het. Maar met 'n oogief tel jy soos 'n normale grafiek. En dit volg op mekaar. Daai is die eerste getal wat jy stip, jy vat die tweede getalle van jou interval en die kumulatiewe frekwensie. Nou jy het hierdie kumulatiewe frekwensie gehad en jy moes dit self gaan kry het. So dis 2 is die eerste kumulatiewe frekwensie, dan 2 plus 3 is 5 en dan 5 plus 3 is 8. Nou 8 plus 4 is 12, 12 plus 5 is 17, 17 plus 7 is 24. 24 plus 2 is 26, 26 plus 1 is 27. OK. So dit wat jy gaan stip is
tweede waarde, kumulatiewe frekwensie. Dan is 'n tweede waarde, kumulatiewe frekwensie, dan lyk hy so, en dan moet jy hom grond. As jy hom nie grond nie, verloor jy 'n punt. Waarna toe grond jy hom? Na daai eerste getal. OK. So jy vat hom net af tot daar. Nou, dis al wat jy daar moet doen. Dan sê hulle die gewigsverliesprogram, en hierdie was nou 'n level 4 vraag. Ja, hy was nog ons actually moeilik, jy moes mooi gekyk het, of mooi gelees het. Die gewigsverliesprogram waarborg 'n verlies van 800 gram per week, maar hierdie data gaan oor die gewig verloor in 4 weke. OK. So 800 gram per week, bepaal vervolgens hoeveel van die deelnemers in die eerste 4 weke 'n gemiddelde gewigsverlies van 800 gram of meer per week gelei het. Nou sê gou vir my, het hierdie eerstes, kom ons sê eers so, 800 gram per week is 3200 gram in 4 weke. Dis wat jy eerste moes doen. Nee? Weet julle hoekom ek dit gedoen het? 800 gram vir week 1, week 2, week 3, week 4 is 3200. Het hierdie ou, hierdie twee, het hulle meer of minder as 3200 verloor? Minder. Daai een, daai een, daai een, daai een ons weet nie. Okay, ons weet nie of het hy 3200 of waar nie. So dis hoekom 'n mens na jou ooggief toe gaan. Maar ek wil hê jy moet net gou na die tabel kyk en verstaan dat dit van hierdie waarde af en meer is wat 3200 gram in 4 weke verloor het. Want as jy nou daai aflesing gaan maak op jou ooggief, dan kry jy nou ongeveer min of meer 16. Né? OK. Maar jy kan nie sê jou antwoord is 16 nie, want die wat minder as dit het was 16. Sien julle die catch? Die mense minder as wat onder hierdie lyn is, hierdie 16, hulle het minder as 3200 gram verloor. So die na daai lyne, hulle is die waarna hulle eintlik vra. So die 16 is reg, maar dan moet jy sê 27 minus 16. Want dit beteken daar's 11 mense wat meer, wat daai hoeveelheid en meer verloor het. Dis 'n triekie ene, né? Kyk, jy gaan in die eksamen, jy sien hulle verwys elke keer na die grid op die antwoordblad. So jy gaan 'n grid hê wat dit bietjie meer akkuraat maak. Maar as ons die antwoord skryf, moet ons dan skryf plus minus. Nee, jy skryf jou antwoord, ek merk reg plus minus 2. OK, maar jy skryf net jou antwoord. Almal reg? Verstaan, geen probleme nie. OK. Volgende enetjie. En hy was maar op dieselfde trend, né? Eerste een die omvang, grootste een minus die kleinste een is 70. Standaardafwyking, Bian, ek gaan dit nou nie weer wys nie. 19,56. Die mediaan, daar was 9 getalle, so 9 plus 1 is 10, gedeel deur 2 is 5, soos die eerste, tweede, derde, vierde, 50 getal, 25 is mediaan. Nou, by die volgende een vra hulle weer vir jou interkwartiel omvang, as daai ene nou uit is, dan is daar 4 data aan die onderkant en 4 data aan die ander kant, bokant. So kie 1 gaan tussen daai 2 getalle wees en kie 3 gaan tussen daai 2 getalle wees, verstaan julle dit so? So jy gaan, by die volgende een waar interkwartiel omvang vra, sê 8 plus 15, gedeel deur 2 is 11,5. 31 plus 36 gedeel deur 2 is 33,5. Interkwartiel omvang is daai twee afgetrek van mekaar om 22 te kry. Dan sê hulle gebruik die getallelyn wat in die antwoordboek verskaf word om die mond- en snordiagram te teken. Daar is my mond- en snordiagram. Lyk julle sin ook so? OK, dan vra hulle 'n vraag wat ons nog nie by die ander vrae gehad het nie. Ons het ook nie huiswerk of iets gedoen met dit nie. Wat hulle vra oor beskryf die skeefheid van die data, maar ons het al daaroor gepraat. Ek het vir julle gesê jy kan dit op 'n histogram sien of op 'n mond- en snordiagram waar die mediaan en die modus se posisie vergelyk word met die gemiddelde.
Nou as die gemiddeld presies op dieselfde waarde as die mediaan is hy normaal. Okay? Of simmetries. As die gemiddeld aan die regterkant van die mediaan is, dan sê ons hy skeef na regs. As hy aan die linkerkant is hy skeef na links. Nou, tipies het jy nie die gemiddeld nie, hulle het jou nog nie gevra om dit uit te werk nie. Maar jy moet die data in jou sakrekenaar hê, want jy die standaardafwyking by 1.2 gaan bereken. Nou as jy dan nou die gemiddeld uitwerk, dit gee vir jou 36,8, die mediaan was 26,8, die mediaan was 25. So kan jy sien die gemiddeld is regs van hom. Hubert, fokus. Hy is regs van hom. So daarom sê ons hy skeef na regs. As hy aan die linkerkant van hom was, skeef na links. As hy op hom was, normaal. En dan sê hulle identifiseer uitskieters indien enige is, en ewen nou kyk jy net na die mond en snoer diagram, kan jy sien op die mond en snoer diagram dat daar definitief 'n uitskieter is. Alles is hier gekonsentreer. En daai snorbord is deur ver op sy eie. En as jy na die data ook gaan kyk, so jy sien die laaste getal was 36 en dan is die volgende getal 75. Ja, ek sê die laaste getal hierso was 36 en toe is die volgende getal 75. Dis 'n groot jump. So ons almal kan sommer sien dis 75, maar jy kon ook die uitskieter formule gebruik het en hy sou ook net vir jou 75 gegee. Okay, ons het nog net 4 vrae om te merk. Fokus nou gou mooi vir my asseblief. Belangrike vraag. Vraag 2, die eerste ene sê hulle voltooi die kumulatiewe frekwensie kolom in die tabel wat in die antwoordboek verskaf word. Daarso is die waardes, so om die kumulatiewe frekwensie te kry, plus jy mos net al die frekwensies bymekaar. Dus 15 plus 27, 42 plus 43 plus, dan kom jy by 200 uit. Dis nie moeilik nie, né? Jy moet net weet jy moet dit doen. Nou, ek wil net gou-gou vir julle ietsie wys waar ek die kumulatiewe of die ogief geteken het. Dit is fyn. Onthou jy gaan 'n grid hê. So jy gaan nie die x en die y as hoef te bepaal in die eksamen nie, maar ek wil net gou-gou vir jou ietsie wys. So wat ek gedoen het is al die waardes begin eers van 95 en 100 af, né? Maar dan tel hulle in 5. So daar's van 0 tot 100 wat daar niks gaan gebeur nie. Maak dit sin wat ek sê? So as dit jou ooit sou oorkom en jy moet hom teken, dan mag jy jou eerste jump, sien jy, hy verteenwoordig 100, maar hy is dieselfde grootte as wat hy van daar af net 10 verteenwoordig. Jy mag dit by jou eerste jump doen, maar dan sit jy so zigzag in. Dit beteken jy squish net daai gedeelte waar nooit niks gebeur. Maak dit sin? Okay. En dan gaan ons hulle stip, die tweede waarde en die kumulatiewe frekwensie, stip, verbind en jy grond hom na jou eerste waarde in jou interval. Grond hom na 95 toe. Die y-as is altyd kumulatiewe frekwensie, die x-as is die ander enetjie. Okay, ek gaan nou hom hierso los, dan kan julle hom weer oorteken, maar ek wil eintlik hê julle moet hom afteken, ek probeer hom eerder net weer teken. Ek wil net gou die laaste 2 vrae beantwoord. Kyk gou hier vir my. Hulle sê nou vir jou by 2.3, gebruik die kumulatiewe frekwensie grafiek om die waarde van die laer kwartiel te bereken. Nou om die laer kwartiel te bereken met die kumulatiewe frekwensie tabel, is dit daai formules wat ons moet gebruik. So jy gaan moet sê by vraag 2.3 gaan jy moet sê n plus 1 maal 'n kwart. Want hulle soek die laer kwartiel, hulle soek die 1. Nou n is hoeveel daar was en daar was 200. So jy sê 200 plus 1 maal 'n kwart, dit gee vir jou die posisie.
201 maal 'n kwart gee vir jou 50,25. Dan gaan jy nou hier op jou skets gaan. Jy gaan van 50, wherever en jy maak die aflesing onder toe. En dis dan so 116. Verstaan julle hoe om dit te doen? So hulle kan vir jou kie 1, kie 2, kie 3, enigeenetjie daar vra jy op dieselfde manier doen, maar dan gaan jy hierdie formule moet gebruik. Maal 'n kwart vir kie 1, maal 'n half vir kie 2 en maal 'n 3/4 vir kie 3. Dan vra hulle bepaal vanaf die kumulatiewe frekwensiegrafiek die getalleerders wat hulle selfone vir meer as 140 minute gebruik het. So hier is 140 minute. Dan vat jy hom op na die ooggief toe. Vat hom regs. Nou stem julle saam met dis so daar om en by 150. 150, nee. Tot daar min of meer. 150, 155. Maar luister gou mooi wat ek sê. Hierdie is nou weer soos daai ander een. Hulle vra meer as. Nou van 0 tot by 150 het ons minder as 140 minute gebruik. So die meer as gaan dan die verskil wees van hoeveel jy in totaal 200 minus 100. So jy kan hom aflees as 50, maar jy gaan sê 200 minus 50. 150, ekskuus. En dit gee vir jou antwoord van ongeveer 50. Min of meer, hulle sal hom daar regmerk. Ons gaan van jou ooggief ook afmerk. Verstaan almal dit? Reg? OK. Ja, huiswerk vir my vir Dinsdag is net 2017 se vraag 1 en 2, maar kyk dit gaan oor 2 bladsye. So hierso gee hulle vir jou die mond en snor, jy gaan self goetertjies daarso moet doen. Hulle vra vir jou by die eerste een gee die 5 getal opsomming. So hulle het vir die mond en snor gegee, maar nie die waardes nie. En hulle sê ook nie wat se een is wat se een nie, maar jy weet mos nou, daai een is minimum en jy gaan lees hom af. Daai is kie 1 en jy gaan lees hom af. Daai is kie 2 jy gaan lees hom af. Daai is kie 3 jy gaan lees hom af. Daai is die maksimum jy gaan lees hom af. Dis mos die 5 getal opsomming. Dan die interkwartiel omvang as jy met kan jy dit klaar doen. Dan sê hulle lewer kommentaar oor die skeefheid. Jy kan daarso gaan kyk, maak 'n waar jy dink min of meer die gemiddeld sal wees met verwysing na hierdie posisie van die mond en snor. En dan 'n groep van 13 bla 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 gee hulle vir jou die inligting, bereken y as die gemiddeld 41 is. So nou moet jy jou gemiddeld som andersom doen. Mense sê mos daai almal bymekaar getel gedeel deur hoeveel daar is gee vir jou die gemiddeld. Nou het jy die gemiddeld, jy is ook een van die waardes in daai stelsel. So is 'n agteruitwerk sommetjie, los op vir x sommetjie. OK. Julle gaan nou in die klas begin. Dan gaan julle, as julle vashak, kan ek julle help. Daarso gee hulle vir jou eise waarde 94, jy moet die standaardafwyking bepaal. Dan moet jy kommentaar lewer daarso, volgende bladsy. Gee hulle vir jou party frekwensies en party kumulatiewe frekwensies. Jy gaan dan self die ander moet invul. Hoeveel mense het aan hom deelgeneem? Dit gaan 80 wees. Dit is altyd die laaste waarde van die kumulatiewe frekwensies, die totale hoeveelheid mense. Het julle dit agtergekom? OK.
So die laaste waarde van cumulatief is die totale hoeveelheid mense. Skryf die modale klas. Ons het al gepraat oor modale klas. Weet julle wat beteken modale klas? Modus. OK, teken 'n ogief en dan bepaal die persentasie bemarkingsgroepe wat persone ouer as 45 jaar ontvang het. OK.